Een sakkie droe bok om zijn samusa. Een serp en een wikje met een rode zak. Een pakje peanuts, biltong en een maskerdel. Mijn kussenkie is oorgedrek met springbokvel. Die spur is een van die lekkerste plekke vir my om rugby te kom kyk. Ek hou nie daarvan om alleen by die huis te sit, want ek wil so graag deel wees van 'n span. Van mense wat dieselfde voel as ek voel. Weet jy hoe eensaam voel 'n ou as jy daar op Nieuweland sit met 'n blou bil trui? Dis graag nie lekker nie. Jy wil graag deel wees. As jy nie self by jou stadion kan wees nie, dan voel ek dis nie lekker om alleen te sit en kyk nie. En dan kom ek gewoonlik hier na toe. En ek wil graag saam met ondersteuners wees van my span, want ek is deel van 'n span. En dis ook 'n Bybelse beginsel, want die Bybel sê vir ons, ons is deel van God se span, van sy familie. Hierdie Bybelse beginsel sê ons hoort saam. God kies dat ons moet saam wees. Hy sê, hy leer ons nou die beginsel van 'n lewe van Bybelse liefde. En nou sê hy, om saam te wees is beter. Wanneer ons saam in 'n saak is, dan gaan dit net beter. Trouwens, dis wat die teksvers ook sê. Daar is 56 sulke verse in die Bybel wat daaroor praat. Dat saam beter is, mekaar vergewe, mekaar ondersteun, mekaar bystaan, bid vir mekaar, vergewe, mekaar verdra, mekaar wees lankmoedig. Alles draai daar rondom dat ons saam beter is. En nou staan in die gedeelte, twee vaar beter as een. Hulle inspanning kom tot iets. As die een val, kan die ander hom ophelp, maar as een val wat alleen is, is daar niemand om hom op te help nie. Een alleen kan oorweldig word, twee saam kan weerstand bied, 'n driedubbele tou breek nie makliker nie. Jy sien, die Bybel wys dit baie duidelik, hierdie prediker, saam is ons beter. Dis eintlik logies. Daar's 'n fasette in groeiende kerke, en dit gaan oor liefde. Kerke wat mekaar lief het, groei. En wat daar liefde is, groei die kerk. Dis wat die navorsing bewys. En nou staan die Here en hy wil vir ons 'n paar goed oor die liefde sê, hier in 1 Korinte 13. Ek gaan saam met jou hierdie lesse oor die liefde uit 1 Korinte 13 vers 7 'n bietjie neergaan. Jy kan dit invul. Liefde bedek alles, dis die eerste punt. Bedek beteken om dit met liefde toe te maak. Ons bid vir mekaar, ons handhaaf vertroulikheid met mekaar, ons verdra mekaar se swakhede. Ons worstel, dit respekteer ons met mekaar, ons loop die pad saam met mekaar om dinge wat gebeur privaat te hou. En so verdra ons mekaar. Daar staan verder in Spreuke 11 vers 13, iemand wat loop en skinder, lap geheime uit. 'N Betroubare mens bewaar 'n geheim. Daar's 'n ou spreekwoord in die oorlog gewees, loose lips sink ships. Ons praat nie oor mekaar se foute. Ons bedek dit. Ek bly stil oor iemand anders as 'n foute. Ek het respek vir jou, vir dit waarmee jy swaar kry en worstel. Ek self en doen die Otto het 'n Amstreet afgelê, dat dit wat mense vir ons sê, vertroulik is. En ons hanteer dit met vertroulikheid en met respek. In die klein groepe is daar ooreenkoms. Ken ons die storie wat sê, what happens in Vegas, stays in Vegas. Ons deel nie die goed wat mense in vertroulikheid vir ons sê met almal rondom ons nie. Baie belangrik, die groepslede vir jou bid en jou ondersteun met vertroulikheid, dat hulle hierdie pad saam met jou loop. Die volgende punt is dat die liefde glo, vertrou alles, eerder glo as wantrou. Ek maak hierdie ooreenkoms met jou, om jou eerder te glo as om jou te wantrou. Weet jy, daar is daar ook 'n ding wat sê, somebody is innocent until proven guilty. Ons bevind nie mekaar net skuldig nie. Jesus se liefde sê, ons moet mekaar vertrou. Ons moet 'n stuk pad loop. Ons gee om vir mekaar. Daar kom 'n dag wanneer jy self sukkel om te glo. Ons glo in mekaar en ons glo vir mekaar. Dis wat jy skryf, wanneer jou lewe vreemders is. Wanneer dinge met jou sleg gaan, want jy iemand nodig wat jou in gebed voor Jesus se voete kan indra. Amper soos daai vier ouens wat die dag oopgebreek het en hulle verlamde man laat afsak het voor Jesus, daai vier van hulle. En dan staan daar in die Bybel net toe Jesus hulle geloof sien, sê hy vir die man staan op, jy's genees. Wonderlik om te weet, vriende kan jou so dra. As jou geloof die dag opraak, dan is daar 'n vriend wat saam met jou op pad kan loop. Die liefde